zijn mensen verweerd. Laat ons dan dankbaar de kerst in gedenken. Vrede voor zwang die hemel aan zondags geschenkt. Vrede voor zwang die hemel aan zondags geschenkt. Is hij nou gereed? Ja. Jesus is gebore, vir sondaars verlore. Die herders het dit eers gehoor. Huh? Jy het my nou verloor. Nou kom die deel van die engelkoor. Ach, skoot op het toer, waarom is julle skarrebolle so besig? Dit lyk net vrolik en prettig en skattig. Ek wil asseblief absoluut deel wees van hierdie vrolikheid. Ek moet sê, julle ritme lyk net vir my baie goed. Ek is nog besig met my deurklop oefeninge, want my ritme is nie baie goed nie. Maar ek dink ek gaan nog steeds my deel kan doen. Ai, mosie, ons wou jou nou verras. Ag, dierbaarheid, ek is verras. Want weet jy, daar is niks wat kom by die goeie nuus en die boodskap wat ons moet bring nie. En julle het nou 'n kreatiewe manier gekry om dit te kan doen met julle dansie. Maar as ek hierdie vrolikheid so kyk, wil julle sekerlik by juffrou Jolla juig gekeels. Dit sê julle gehelp. Ja. Ag, maar dan is dit fantasties. Ek ken haar baie goed. Dan gaan ek nou na haar toe gaan en net opvang en dan kan ek maar saam met julle dans. Mossie, ons moet nog oefen. Maar baie oefen. Die kant wil nie opvang nie. Ag nee man, kom ek wys vir julle. Dis nie so moeilik nie. 'N Mens moet net ordentlik boema in dit sit. Bietjie span gee, jy weet, kom op pas. Okay. Mossie, wat doen jy? Ek wil ook die boodskap leer, niks of nie, man, gaan my keer. Hier is ek tot ziens tata om weer oor die boodskap uit te vra. Rol en 'n klap klap en spirit fingers. Mossie flink vank oor en uit. Wat een oorlog is dit? Kom, ons gaan uit weer een keer. Jolie, dier, waar is jy? Waar die fuck toot hem en dan gesê ek gaan jou hier kry? Waar is sy toch? 1, 2, 3, 4, 5, hallo door Mosie Skat, 6, 7, 8, 9 en 10. Dis lekker om jou te sien. Dierbare skattebol ding, van wat kom jy so van die kant af ingespring? Ek wou net ons kerkie te bang begin. Is jy hier vir jou ritme klas? Nee, Jolie, ek is nie. Jolie, die kinders is besig met 'n ou spesiale vertoninkie om iets te vertel van wat Jesus vir ons gedoen het en ek het dit nou gesien en dit lyk so lekker en ek weet op 'n verhoog is ek bloot talentloos. Ek kan nie sing nie, ek kan nie dans nie, ek het nie balans nie, ek het nie ritme nie. Maar ek het net gewonder, al is ek 'n muurblommetjie of 'n boom, kan ek nie op my manier ietsie doen om deel te wees hiervan nie. Maar natuurlik kan jy, Mosie, dis juist waaroor ons boodskap gaan. Enige iemand kan deel wees van die goeie nuus van Jesus se geboorte en dit wat hy vir ons kom doen het. Of jy jonk is en of jy oud is, dit maak nie saak nie, want jy kan almal deur sy liefde raak. Ag, dit is fantastiese nuus, Karabol. Right, nou kom ons begin by die begin. Jy sal my nou eers moet vertel wat het julle als geleer en dan sal ek kyk waar gaan ek my talente inspaan. Ek en die kinders het gesels oor die herders. Die herders was die eerste mense om die kosbare geskenk vir Jesus te bring. Maar hulle was ook die eerste mense om hierdie kosbare geskenk te ontvang toe hulle hoor van Jesus is gebore. Maar jy's reg, Skarrebol. Daar in die middel van die veld, tussen die ou skapies, verskyn 'n engel aan hulle en hy bring vir hulle hierdie goeie nuus van Jesus se geboorte.
En ek dink die engel het nog skaars sy laaste sin ingekry. Toe barst die engelkore uit in die hemel en hulle sing oor hierdie wonderlike gebeurtenis. Ag, dit moes net iets fantasties gewees het. Weet jy, ek dink tot die ou skapies het met hulle ou hoefie saam gedans oor hierdie wonderlike klanke en hierdie wonderlike nuus wat vertel is. Maar weet jy, Skarrebol, dit is vir my so mooi. Jy sien, God kon baie belangrike mense gekies het. Hy kon konings, hy kon 'n priester of 'n profeet gekies het om eers hierdie nuus voor te vertel. Maar nee, hy kies die herders, die skaapwagters wat daar uit die uithoeke van die dorp sit met hulle ou skapies. En hy daag nie net op met een engel nie. Hy stuur die hele koor engele om vir hulle hierdie nuus te vertel. En die herders kon net nie stil bly oor wat hulle gesien het nie. Dis fantasties. Ja, Mosie, hulle het reg uit Bethlehem toe gegaan om te gaan kyk of hierdie verlosser kindjie daar lê. En prakties, toe kry hulle hom in doeke toe gedraai en toe vertel hulle vir Josef en vir Maria van hierdie wonderlike ding wat die engel gedoen het. Dit is net fantasties. Haai Skarrebol, dit maak my eintlik hartseer om te dink hoe ons God so groot is en so goed is dat hy elke mens kan gebruik om hulle storie te vertel. Ag, dit is net te veel vir my om te verstaan. En dis eintlik nou natuurlik die geskenk wat die herders gebring het. Hulle kon nie stil bly oor dit wat hulle gesien het nie. Ek dink nou Skarrebol, as jy verjaar, dan koop jou vriende vir jou 'n geskenk. En dit maak hulle harte so bly as jy dit oopmaak. En so opgewonde is dat jy vir die hele wêreld wil wys wat hulle vir jou gegee het. En net so dink ek, dit maak Jesus se hart so bly as ons dit wie ons is gebruik om vir mense te vertel wat hy vir ons gedoen het. Skarrebol, ek weet jy is nog besig en alles, maar jy sal nou dadelik na my saam en moet kom na my teekamer toe dat ons hierdie saak verder bedink. Kom ons gaan, kom ons gaan, kom ons gaan. Woe! Dierbare Jolie skat, welkom hier in my stoepie man. Jong Skarrebol, dankie dat jy gekom het. Ek is net stom geslaan oor hierdie pragtige boodskap wat jy wil bring. Enige iemand kan deel wees van die goeie nuus van Jesus. Want God, vir God is almal belangrik. Ek bedoel, hy kon so maklik konings of profete of priesters gekies het om hierdie nuus voor te vertel. Maar God het bly geraak oor die wagters daar in hulle veldjie met die ou skapies. En hy het 'n hele engelkoor gestuur om vir hulle hierdie nuus te vertel. En die herders het daardie aand die beste geskenk gekry. Hulle het die nuus gehoor dat Jesus gebore is. En hulle kon eenvoudig net nie aangaan met hulle lewe soos wat dit was nie. Hulle het dadelik gehardloop en die ou kindjie gevind en dadelik begin vertel oor wat hulle gesien het en ervaar het. Ag, dit is net so mooi. Mossie, ons almal se storie is belangrik vir hom. Die eerste keer wat jy hom in jou hartjie ingeneem het en dit wat hy vir jou kom verander het. Ag, praat jy Skarrebol, want hy wil ons elkeen ook gebruik om te getuig met 'n gejuig. Dierbaarheid, maar laat ek gou vir jou 'n skoot storie lees, dan gesels ons verder. Hier gaan ons. Getuig met 'n gejuig. Dit was 'n nag beplan deur God in besonder, spesiaal met sy hand uitgekies, waar hy skaapwagters in sy liefde bewonder en berei vir die heel beste nuus. 'n Oomblik waar God konings agterlaat staan, die profete en priesters daarby, sodat gewone wagters eerste die goeie nuus kon kry. Wagtend siel in ope veld, omring met skape kudde, word begroet met helder hemellig en engel in hul midde. Vrede bring ek vir julle en goeie nuus daarby. Die wêreld gaan uiteindelik sy verlosser koning kry. In die Dawidstad gebore, in 'n nederige stal, die prins van alle vrede, verlosser van heelal. Wagtend engelskare getuig van die gebeure, hul juig en sing in kore deur ope hemeldeure. Heilig, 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 heilig is die Here, heilig en volmaak, die Here God se liefde wat vlees vir sondaars raak. Die wagters het die goeie nuus so skoene aangetrek, met 'n uittog na die beloofde in lofsang weggetrek. Geen titel kon hul voete bind, geen twyfel in hul rang. Hul wagtend sondaar harte het na wie hy is verlang. Hulle het getuig so in hul voetpad, gehuppel soos 'n kind oor die verlosser in die krib wat hul
weg na hemel vind. Gee my ook een herderhart, wat wachtend wakker bly, wat die gees van God sal aanneem, en toelaat dat hy lei. Mag my lewe dan een lied wees, wat aanhou hom bly loof, sonder twyfel, trots of sonde, wat my hoop wil kom beroof. Die einde. Jo, Mosie, maar dis daarom maar wonderlik om te weet. Jesus is in elke een se storie en almal se storie is belangrik vir hom. As jy vir hom 'n kosbare geskenk wil gee, moet jy vir almal getuig en vir ander maatjies gaan vertel dit wat hy vir ons gedoen het. En hy het ons sonde vergewe en hy is so lief vir ons. Dierbaarheid, kan jy dit glo? Dit is net gelooflik. En natuurlik is jou storie goed genoeg, want Jesus is self in jou storie. Skarrebol, dit wat Jesus vir ons gedoen het en dit wat God kom wys het die aand van sy geboorte, wys presies hoe hy oor mense dink. Daar is nie 'n rang of 'n titel of jy moet wag tot jy 'n groot mens is of jy belangrik is deur die wêreld se oë voordat hy jou kan gebruik nie. Hy wil jou gebruik net soos jy is met jou talente en gawes en jou foute om vir ander mense te gaan wys hoe goed hy is. Want dit is wie hy is, Skarrebol. En die herders het dit besef. Die herders kon so maklik die boodskap van die engele gesien het en gedink het, o nee, hierdie boodskap is vir konings bedoel. Ons gaan maar net hier in die veld bly want ons is skaapwagtertjies. En dan het niks in hulle lewe verander nie. Maar hulle het die kosbaarste geskenk gebring deur te glo en te volg en tot by Jesus te kom om hom te ontmoet. En hulle het nie eers 'n geskenk gehad om vir hom te gee nie. Hulle kon nie stop langs die pad om iets te koop nie. Hulle is dadelik na Jesus toe. En hulle het dadelik begin vir die wêreld vertel wat hulle gesien het. Hulle het nie toegelaat dat enigiets hulle terughou nie. Ons lees in Lukas 2 dat die mense verwonderd was oor dit wat hulle gepraat het en gesê het. En dit het selfs iets gelos in nou Maria. Maria het vir lank nog gedink oor wat die herders gesê het. En jy kan ook met jou story iets los in mense se harte van wie God is. Hy het jou op 'n spesiale manier gemaak om iets te wys van wie hy is. En jy sien, Skarrebol, God se maat emmers werk andersom. Die wêreld leer vir ons, hoe meer jy uitdeel, hoe minder het jy. Maar God kom sê vir ons, hoe meer jy uitdeel, hoe meer gooi hy terug in jou lewe in, sodat jy oorborrel en bars soos die engelkoor van wie hy is. Hy wil jou lewe gebruik. Hy wil jou storie gebruik. Is jy gereed om die grootste geskenk te gaan uitdeel en te gaan getuig met 'n gejuig, man? Ag, dit is net fantasties. Dankie ou Jolly dat ek so op my manier deel kan wees van julle boodskap. Ag Mossie, die plesier is net myne, maar ek het nou vir jou baie goeie nuus. Gaan jy vir ons maatjies die driehoek speel? Die driehoek. O, wag andersom. Ja. Jolly, ek dink ek moet my ritme oefen, maar ek gaan die heel beste driehoekie speler in die wêreld wees. Ek weet dit. Ek moet dit net iewers vind. Oh, dis wonderlike nuus. Dis fantastiese nuus. Gaan deel vandag jou storie met die mense om jou. Dis fantasties. Ek moet vir die kinders gaan vertel. Ek bye. Bye.